Eindelijk is Greta die enigste een in die gezin met wie je goed terechtkom. Greta is niet zoals hulle, die andere hoopkinders niet. Zij weet meer als hulle allemaal samen, misschien nog meer als hulle pa ook. Hulle het een geheim, hy en Greta. Niet een van die ander weet dat zij s'nachts bij hom kom lê als het onweer is niet. Die Noordweste is berug vir sy somerse donderstorms. Zodra je die eerste dowe dondersla hoor en ver af bliksemstrale tussen die gordijnen deur flikker, sit hy regop in sy bed, sy hande klam en met 'n wolf gevoel in sy maag. Hy hoor die donder nader kom, en as het reg bo aan die eiland is, wag hy bewend op die finale slag wanneer die bliksemstraal hulle huis sal tref en hulle in 'n verblindende wit lig uit mekaar sal spat. Hy wag dat die hemel met 'n rollende donderslag oopskeer en dat het die einde van die wereld is. Dan kom Greta na hom toe. Meestal slaap die ander kinders dwars deur die blauw spookachtige flikkering van die bliksems en die gedreun van die donder. En in haar wit nachtrok verskyn sy in die deur en tree voorzichtig oor die slapende lodewykie. Lê een kant toe, altyd dieselfde woorde op 'n fluistertoon. Hy draai op sy sy en trek sy bene op. Voel hoe haar sagte, warm lyf teen syne aanskuif en na 'n paar oomblikke die geur van haar hare en haar lyf. Haar oë bly met oop oë bly hy lê. Hy wil nie slaap nie. Haar nabyheid omvou hom. Hy ruik haar asem, hy voel haar dit warm teen sy nek. Haar asem stink nie soos sy en sy broers nie. Dit ruik na haar lyf en ook 'n bietjie na rou vleis en soms na pepermunt tandepaste. Hulle ander borsel omtrent nooit tanden nie, net sy. As hy so op onweersnagte by hom kom lê, voel hy 'n hele tyd lank hoe haar lyf bewe. Sy het dit nooit vir hom gesê nie, maar later, toe hy ouer was, het hy gedink dat sy miskien ook bang was vir die bliksemstrale wat soos bewende spookhande in die kamer weerkaats en vir die swaar dondersla wat klink of hulle hemel wil oopskeer. Dan, na 'n ruk, ontspan sy. Sy sit haar hand om sy middellyf, en dis vir hom die teken dat hy nog stywer teen haar kan aanskuif. Hulle lê lepel so styf teen mekaar dat dit vir hom voel hulle is een mens. En hy wens dat hy altyd so die een mens kan wees met soveel warmte en geluk om hom en in hom. Dis die mooiste enkele herinnering uit sy klein dae.